Ja, maar dan kan ik beter Goeiemôre aan elkeen van u. Ek het nou nie almal met die hand gegroet nie, maar baie welkom. En ek het ook gehoor dat Rihanna daar buite gesê het, dis vir haar so wonderlik dat julle almal hier is. Dankie dat julle ook die familie op die manier kom bystaan. En mag dit ook vir julle elkeen 'n geseënde oggend wees. Jy weet, 'n begrafnis is ons 'n eintlik baie unieke ervaring, dat 'n mens kom vir iemand anders se begrafnis, en op die einde van die dag huil jy self oor die begrafnis wat jy dalk meer, miskien onlangs bygewoon het, of 'n geliefde wat jy self verloor het. En as Rihanna
Jean en Luke en ook Sarah en Dion, as julle vandag hier sit, dan kom daar ook ons maar die gedagtes op van die annetjie wat oorlede is, en die jare wat al verby gehardloop het en so meer. So mag dit vir jou genesing wees om hier te wees. Ons het 'n baie besonderse teksvers wat die familie gevra het, ons dan moet kyk, en daarom wil ek sommer net vir u sê, ek vertrou dat die Here ook hierdie oggend sal seën en dit mooi sal maak. Ek wil graag sommer net vir julle as familie sê, ek is dankbaar teenoor die Here vir die troos wat hy vir julle gee. En dis eintlik vreemd om te dink dat 'n mens na soveel jare, tannie het nog broers of susters oor. Nou ja, nou is jy alleen. Hoeveel was dan julle? Was julle 3 gewees, en net tannie wat dan nou oorgebly het. So dis altyd daardie tragiese, hartseer gedeeltes. En net so ook as ek aan dink, Jean en jou, en ook Rihanna aan jou, en ek besef, ma's weg, pa's weg, sussie is weg, boetie is weg, en nou is julle 2 alleen en julle het mekaar. So dit maak die lewe kosbaar, nee. Want dit weet net vir my, niemand van ons gaan langer leef as die gemiddelde ouderdom, nee. En sommige van ons word baie vroeg weggeneem. Boetie op 16-jarige ouderdom, 'n sussie op 33-jarige ouderdom, is dit nou reg, onthou reg? So met die gevolg dat so gaan 'n mens deur mense traumas en dramas, en 'n mens besef maar net, jou lewe is nie in jou eie hande nie. Nie myne nie, en ook nie joune nie. En wat interessant is, daar is nie ergens in Amerika of in 'n ander plek, mense wat al so 180 jaar oud is nie, daar is nie mense wat 250 jaar oud is nie, daar is nie 'n uitsondering eintlik, of so groot uitsondering nie. Maar geliefdes, weet jy wat, die lewe is kosbaar, en soos wat Paulus dan terecht gesê het, die lewe is Christus. Daarom is die lewe hier 'n wonderlike voorreg, wat jy moet vooruitgaan. Ons moet voluit dit doen wat die Here van ons vra, tot daardie oomblik dat hy ons kom haal. En ek dink as 'n mens van Paulus vra, dan sal hy sê, moenie tyd mors met liefdeloosheid en met al hierdie normale sondes wat ons elke dag mee besig is nie, leef voluit vir die Here. En ons help mekaar daarin, en daarom lees ek graag saam met julle die afskeidsbrief, soos wat julle daar op die programmetjie ontvang het. En dis so wonderlik, jy weet, oom Koos, dink ek sal jy met my saamstem, was nie 'n man van tirantynkies of opgesmiktheid nie, was nie 'n man van baie woorde en bravade nie, en ek sien dit ook, Rihanna, ook in jou en Jean en Dion se bewoording, en ook vir julle as kinders wat deelgeneem het hier aan hier staan. Dit was die wil van die Here om ons geliefde pa, oupa, oom en vriend in die ouderdom van 88 jaar weg te neem. Ons eer sy nagedagtenis met waardigheid en liefde. Die Here het gegee, die woorde daar uit Spreuke, of uit Job 1, die Here het gegee, die Here het geneem, loof die naam van die Here. Ek en Sarah het net hoe die buitekant so vinnig gesels, en ons het sommer net vir mekaar gesê, as jou lewe die moeite werd is, ek kan in die Bybel gee, kom woon ek jou eie begrafnis by, as jou lewe die moeite werd was, dan is jou dood ook die moeite werd. Paulus stel dit mooi in Romeine 14, hy sê, as ek leef, dan leef ek tot eer van die Here, en as ek sterf, dan sterf ek ook tot eer van die Here. Of ek dan nou lewe, en of ek sterwe, hier waar ons is, en waar ons nou is, ons behoort aan die Here. Dis die sin van die lewe, as Paulus dan ook sê, maar die lewe is Christus, en die sterwe is 'n wins. Ag geliefdes, mag ek sommer net vir ons almal 'n heerlike oggend wees met hierdie spesiale afspraak wat die Here met ons gemaak het, en daarom wil ek ook oorgaan na daardie briefies op die volgende bladsy daar op die program, en daardie briefies wat dan kom van Luke en Sarah, julle wat vir julle oupa skryf, liefste oupa, ons kon nooit vir 'n beter en meer liefdevolle oupa gevra het nie. In alles wat ons doen en dink, sal jy daar wees. Jy sal altyd in ons harte leef, rus sag by ouma.
En dan van Rihanna en van Dion, liefste pa, rus sag by Jesus. Ma, Dorian en François. Jy was 'n merkwaardige mens met 'n oorvloed liefde, deernis, wysheid, geloof en geduld. Ons koester jou nagedagtenis en jy leef voort in ons en jou kleinkinders, Luke en Sarah Ann. Dan van John, liefste papi, dankie dat jy op jou stil manier vir my geleer het om die mooi in die lewe raak te sien. Jy het vrede gevind in klein goedjies. Rus nou in God se groot vrede tot ons mekaar weer sien. En daarvan aan die Sanddienste kant af, dit was 'n kosbare en lieflike voorreg om Koos vir die afgelope 6 jaar op te pas, te versorg en te ondersteun. Ek gun jou die rus en vrede wat net by Jesus beskore is en by jou hartsmense wat reeds weg is. Koos, en hoor hierdie mooi woorde, ons sal okay wees. Pragtig, dankie, dat die Sandjie, ons sal okay wees. En dan het so nog 'n briefie van Rihanna ontvang, en ek dink dit voltooi eintlik die wonderblik waarmee ek tans besig is, as ons terugdink aan Koos se eienskappe en die invloed wat hy op mense se lewens en op ons almal gehad het. Ek lees dit graag vir julle, dis nie op die program, die liefste pa. Jy was 'n merkwaardige mens in vele opsigte. Ek het by jou geleer om dapper te wees, myself te wees, my beste te doen, en om hard te werk, en alle mense met respek te behandel. Ook om empatie te hê met mense wat minder bevoorreg is, en met klein dade te gee. Jy het my liefgemaak en geleer van die wonder van die natuur en diere, groot en klein. Jou goedheid en sagte geaardheid sal voortleef in my en Dion en ons kinders. Luke en Sarah Ann, vir wie jy so ontsettend lief was, sal jou onthou vir die liefdevolle en omgee oupa wat jy was. Rus sag, liefste pa. Kan jy amen sê wel? Amen. Ja. Dank die Here, loof die Here, dis juist wat ons vanoggend in Filippense 4 vers 20 gaan uithaal, dat aan God kom al die eer toe. En soos wat we dan ook daar op die program, kyk bietjie dan na die teksvers, daar's net so 2 tikfoutjies by Filippense 4 vers 20, aan ons God en Vader kom die heerlikheid toe tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, ek wil vra dat Jean, dat jy vir ons 'n gedig kom voorlees wat jy self geskryf het, nee? En dan gaan ek daarna vra Dion Kobler dat jy vir die bedankings kom doen. Ek wil net vra vir julle twee dat jy die mikrofoon maar naby aan die mond hou. Anders kan ons nie baie goed uitsend. Dan dit wil net uitsend. Ek kan mooi werk. Ek kom staan met. Ek is bang my hele lewe is ek opkom. Ek sê jy was. Goeiemôre almal. Dit is vir ons 'n wonderlike oomblik vanoggend om totsiens te sê aan ons baie dankie van my Rihanna en Dion. En Luke en Sarah en die Sandy, dankie dat julle hier is vanoggend. Het is wonderlik om julle te sien. Baie van julle het ons baie lanklaas gesien. Oom Willem. So, dis regtig baie lekker. Ek het 'n gedig geskryf, soos ek my pa onthou, en julle moet my verskoon, julle weet, ons pa was verskriklik 'n trotse Afrikaner gewees, en nou begin ek met twee strofes van 'n Engelse gedig, wat iemand geskryf het, so vergewe my daarvoor, maar dit was die inspirasie agter dit wat ek geskryf het. Linda Ellis het 'n gedig geskryf, The Dash Poem.
Onthou julle nou weer wat 'n dash? Sien dit wel, te werk beteken om 'n Engelse onderwyseres te wees, 'n dash in Afrikaans is 'n koppelteken, nie? En die eerste 2 strofes gaan so. I read of a man who stood to speak at the funeral of a friend. He referred to the dates on her tombstone from the beginning to the end. He noted that first came the date of her birth and spoke of the following date with tears. But he said what mattered most of all was the dash between those years. My pa se dash is meer as net seer. Dit is vol liefde vir karre en geskiedenis en Pavarotti wat bulder oor die vlaktes van Florida op 'n geel Sondag, wanneer die tarantale en poue en werfganse inval by die refrein. Ja, my pa se koppelteken is meer as net pyn. Sy hempsak was altyd 'n nesie vol peperminte. In sy badkamer altyd 'n pot groen kamferkrem. Sy bakkie het in 'n stofwolk gestop vir 'n lift dorp toe en terug. 'n oop hand, 'n oop hart wat verskille oorbrug. Hy het klokslag die Afrikaanse nuus gekyk en soms stil verwyd, maar soms gerumoer oor die haat en die nait. Hy was lief vir sy cola, die een op special met brandy, op sy uitskopstoel met sy stoutjie met 'n gaatjie en sy koud toonsteek daardeur. My pa se koppelteken is nie klaar nie, maar 'n ellipsis tot in die hemel. Waar skares geliefdes wag en juig, en al sy troeteldiere van sy goedheid getuig. En sy hemelse Vader wat sê, kom sit aan my kind, jou lewe is nie aan die aarde verbind. Hier is gesnyde papaya en sterrie stampie daarby. Vanilla roomys, wat lemoen en 'n Florida Turksvy. En kom kyk, hoe pronk die springbokke hier in my wijk. Hier is jy veilig en altyd privaat. Hier is niemand vir niemand meer kwaad. Kom kyk na jou rusplek. Daar wag 'n lekker koppie rooibos tee met melktert en Swiss roll en chocolates daarmee. My vader se huis het baie kamers met tuine wat dwars deur die jaar blom, met 'n mieliestronk braai en geel geete. Kom, ons berei so lank voor vir die wat nog kom. Wat wil jy hê oor ons sê? Dis afgewend. Baie dankie, Jean. Ek sal kom. Hy lank in jou vriend. Jo. Ek hoop ja. Hola allemaal, ik namens Rihanna, Luke, Sarah en Jankie. Ik bedank de organisatie voor uw liefde, vriendschap en omgee vir uw oorloed. En vir die afgelopen 6 jaar wat u na Palmferm met baie dankie hier weet. Dr. David Bos en Dr. Rian Vloeks vir julle mediese behandeling gedurende die afgelopen 8 maanden vir Paul. Nurse to the Rescue en sonder Daniel, dankie vir die beheerdersverzorging van Paul. Ook is in Kasper. Ons staalmakers wie die plaas en die boerderybestuur baie dankie. Liesbeth en Samuel vir soveel jare se sorg vir pa en ma. Sias en Marcel
vir julle vriendskap, ondersteuning en hulp. Baie dankie, Dominee Anton. Dis weg. Baie dankie, Judy, die teedames en die media technicus vir alles. Kobus van J&J Catering vir al die eet ook aan almal wat boodskappe sê met ons in die rommel gestuur het. En laatstens aan almal wat vandag saam met ons hier is om vir pa, oupa, oom en vriend afskeid te neem. Baie dankie. Baie dankie, Jong, ons waardeer dit ook namens die familie en ook so vir jou, Sjaan, wat elkeen wat 'n rol hier gespeel het. Genieters, ons gaan nou na 'n lied luister. Dis die Ons Vader, 'n koor wat wel sing. Ek het nie die naam opgetel, ek het dit wel vinnig gesien. Weet jy wat 'n koor dit sing? Ja, okay. Goed, ons gaan doodgewoon rustig raak daar rondom. Dis die Ons Vader. Luister daarna en dan sal ek daarna 'n gebed doen en die woord van die gebed. Kom ons luister hierna.
ons in God. Dit is in 'n sekere sin vreemd dat ons op 'n Dinsdagoggend 11:00 kerk toe kom. Maar Here, elke persoon wat vandag hier sit en staan, moet die ervaring hê dat dit so spesiaal is, omdat U, Here, ons hierheen genooi het. Daar is baie ander mense, familielede selfs, wat nie vanoggend hier kan wees nie, wat verskoning gemaak het. Maar dan, Here, is ons wat hier is dan bevoorreg, omdat U ook hier met ons 'n afspraak het. Nie, Here, omdat U ons koppe wil was, of met ons wil raas, maar omdat U, Here, ook vir ons elkeen opnuut wil leer, deel omkose lewe, en ook deur sy dood, wil U vir ons leer, aan wie die heerlikheid werklik toekom in 'n mens se lewe. Here, daarom wil ons U seën kom toebid op hierdie teksgedeeltes wat ons gaan hanteer, en wil ons saam met Luke en Sarah Jane, Sarah Ann wat hier is, hulle as kinders, as jong mense, dat ons saam met hulle opnuut sal besef dat die eer kom ons nie toe nie, maar die eer en die heerlikheid behoort aan U, die skepper van die hemel en die aarde, aan U, Here Jesus Christus, die verlosser van die wêreld, en aan U, o Heilige Gees, wat elkeen van ons oortuig van die verlossing deur Jesus Christus. En daarom wil ons vir U vra dat U hierdie woord vir ons sal oopsluit. En as ons dan ook saam met dit dink aan ons koos, dan, Here, wil ons ook vir U dankie sê, dat U rol in sy lewe helder sigbaar was, en dat ons dan ook hier kan besluit, maar dit moet ook my nalatenskap wees. Ek wil ook hê my kinders en my kleinkinders, of my ma, my pa, moet my onthou as iemand vir wie mens die Here kan loof en prys. Daarom vra ons dat U deur hierdie woord na ons toe sal kom, dat U ons, Here, opnuut sommer net bewus sal maak van wie U is, en wat U gesindheid teenoor ons is, maar ook, Here, dat U ons bewus sal maak van wat ons gesindheid teenoor U is. Ons bid nou, in die wonderlikste naam van Jesus Christus, ons Here, kom raak ons aan, kom maak dit stil, al bevestig U ou waarhede, dis reg, al bring U vir ons nuwe waarhede, dan prys ons U ook daarvoor. Maar ons vra, Here, dat U hierdie spesiale afspraak met elkeen van ons sal seën, sodat ons in lewe hier kan uitstap. Ons bid dit in U heilige, goddelike naam. Amen. Geliefdes, Rihanna en Dion het vir my gevra of ek die woord sal bedien uit Filippense 4 vers 20. Jean, ek dink jy het ook daar 'n rol gespeel. En ek wil dan graag daardie vers eers lees, en dan neem ek u so na 'n gedeelte in die Ou Testament, en nog 2 ander gedeeltes ook in die Nuwe Testament, maar dit sal nie lank wees nie. By Filippense 4 lees ons hiervan af vers 10 baie mooi dinge. Ons lees onder andere hier dat Paulus skryf by vers 10, ek was baie bly in die Here dat julle na so lank tyd weer gewys het dat julle nog aan my dink. Die situasie was, Paulus was in die tronk en kry dan van die gemeente in Filippi, kry hy dan kos en geld of wat ook al, dit wat hy nodig het, en hierdie gemeente het hom op so 'n manier versorg. En dit is wonderlik om sommer dan net ook sy dankbaarheid te sê. Maar dis ook Paulus wat in daardie paar verse byvoorbeeld die dinge sê soos, ek weet wat armoede is, en ek weet ook wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding om genoeg te hê om te eet,
sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. En dan skryf Paulus die bekende woorde wat baie van ons ankerpunt in ons lewe of ons lewensfilosofie is eintlik gekoppel aan die woorde in Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Is dit nie reg nie? Daar in die Wesdorp met julle verskillende seisoene en droogtetye en so meer, glo ek dat die Here ook vir jou al daar op jou land of op jou plaas daar tussen die vee, dat die Here ook al vir jou gesê het, maar onthou, ek gee jou die krag. Jy is daartoe in staat om ook dit te bestuur wat op jou tafel is. En dan staan hy geskryf, as hy dan met hulle praat, dan sê hy by vers 17, dit gaan vir my egter nie om die gawe nie, wat hy ontvang het nie, maar om die vrug daarvan. Daardeur word julle self ryker. Dis 'n perspektief, geliefdes, wat ons nie noodwendig het. Wat ons regtig nie noodwendig het nie. Dit is, dat hoe meer jy gee, as ons 'n som moet maak, dan lyk dit ons na 'n minusteken. En ek het dan minder. Maar God se wiskunde werk nie so. Hy sê, hoe meer jy gee, hoe ryker word jy. En dis presies wat Paulus vir hierdie mense daar in Macedonië en Thessalonika sê. Hy sê, dit gaan vir my egter nie om die gawe nie, maar om die vrug daarvan. Daardeur word jy self ryker. En dan skryf hy, maar ek het alles ontvang en ek het meer as genoeg. Nou dat ek van Epafroditus ontvang het wat julle gestuur het, ek het alles wat ek nodig het. Julle gawe is voor God 'n offer met lieflike geur, vir hom aanneemlik en welgevallig. En my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien, volgens sy oorvloedige rykdom in Christus Jesus. En dan nog steeds, aan ons God en Vader kom die heerlikheid toe, tot in alle ewigheid. Nou geliefdes, het u al gaan sit en dink oor wat beteken dit om dan te sê, aan God kom die heerlikheid toe, aan God en Vader, aan ons God en Vader, kom die heerlikheid toe tot in alle ewigheid. Nou Rihanna, Jean, Dion, dit het my nog 'n bietjie in die dink gesit. En toe gaan blaai ek rond en ek kom hier by Exodus 33, waar Moses spesifiek of Abraham, Moses spesifiek vir die Here vra. Luister vir hierdie vraag. Hy sê vir die Here, laat ek tog net u magtige verskyning sien. Mense sou dit ook kon vertaal om te sê, Here, laat my u heiligheid sien. Laat my u heerlikheid sien. En dan antwoord die Here vir hom sê, nee, jy kan nie dit sien. Ek gaan jou in 'n skeur plaas en ek sal by jou verby beweeg, maar ek gaan my hand voor jou sodat jy my nie kan sien nie, maar dan gaan jy nie kan lewe nie. Dit was die Ou Testamentiese uitgangspunt, dat as jy God sien, sal jy doodgaan. Maar weet jy wat is interessant van die gedeelte? En dan sê die Here vir hom, dan sal ek by jou verby beweeg en dan kan jy sien wie ek is. En die verklaring is, baie mense sien nie die Here nie. Weet jy hoekom nie? Jy loop nie agter hom aan nie. Jy volg hom nie. Dat die woord vir ons eintlik in daardie konteks vir ons wil sê, as jy my wil sien, volg my, loop agter my aan. Want dan sal jy sien wat ek doen en sal jy sien wie ek is. En dan, as hy dan die Here vra, sê, maar wat is die heerlikheid? Kyk hoe jy word dit beskryf. Hier staan geskryf in Hoofstuk 34, ek die Here. Luister gou 'n bietjie kinders, luister 'n bietjie waarin bestaan God se heerlikheid, waaruit bestaan God se heiligheid. Hy beskryf dit, hy sê, ek die Here is die barmhartige en die genadige God. Mense, elkeen van ons, wil ek nou sommer myself onderbreek om te sê, ons het elkeen die voorreg, jy, julle manne almal, ons het almal die voorreg om met hierdie God in 'n verhouding te lewe. Jy weet, ons is bekommerd oor môre. En as ons nog bekommerd oor môre ook en die week daarna. En ons wonder almal, wat gaan die Here met die land doen? Kyk hierso. Hy sê, ek die Here is die barmhartige en die genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte. Ek vergewe ongeregtigheid of dan sonde, oortreding en sonde, maar ek spreek niemand sonder meer vry. Hoekom nie? Want ek is 'n regverdige God. Sonde
of skuld moet betaal word, en toe die Here self 'n oplossing, en hy sê, maar ek stuur jou my seun, sodat hy aan die kruis vir julle kan sterf, en daardie skuld dan betaal kan word. So kan ons met andere vanoggend baie lekker met mekaar gesels oor die terme barmhartigheid, genadig, lankmoedig, vol liefde, trou, liefde wat van geslag tot geslag gaan, God se vergifnis, God se ongeregtigheid wat hy vergewe, oortredings wat hy vergewe, sonde wat hy vergewe. Dit maak dat elke mens het voor die Here, en ek gaan dit in Afrikaans sê, hy voor die Here elke mens 'n gelyke kans. Niemand van ons wat vanoggend hier sit, mag huis toe gaan, moet huis toe gaan, kan huis toe gaan, met die gevoel van, dit was nie vir my bedoel nie. Dis regtig vir ons gaan al bedoel. En as ek nou by Filippense teruggaan na Filippense toe, en Paulus sluit sy brief af met die woorde aan ons God en Vader, kom die heerlikheid toe tot in alle ewigheid. Dan moet ons vir Paulus vra, Paulus, wat het jy van God raak gesien? Wat in God se, wat in daardie gemeente of in sy omgewing, wat het hom gebring by die punt dat hy sê, ons kan 'n klomp goed sê, maar wat het hom gebring dat hy kan sê, al die eer, al die heerlikheid, kom God toe. Geliefdes, ons leef almal in 'n egoïstiese wêreld. Maar ek dink by die ondervinding, as ek dink in terme van u wat daar uit verskillende streke kom, dink ek het ons ook al besef, die lewe bestaan nie uit dit wat ek alleen daarvan maak nie. Want ek is bevoorregte mens. Ons het nie ons lewe in ons eie hande nie. En die spreekdigter sal ons mooi vertel, die feit dat ek en jy bevoorreg is, kom doodgewoon van God af. Daar's mense wat baie harder werk as ons, daar's mense wat baie meer insit, maar wat nog steeds arm is en wat niks het. Nou as ek moet vra, wat het Paulus dan raak gesien, dan wil ek net vir die sê, dat dit in kort sê, dit sluit aan by Eksodus 33. Paulus het gesien wat God in sondaar mense se lewens doen. Hy begin sy hoofstuk met Filippense 1, dan sê, elke keer as ek aan julle dink, dan dank ek God vir wat hy in julle doen, wat hy in jou lewe doen. En geliefdes, kom ons sê dit, ons dink te min daaroor, ons evalueer dit te min, ons ontleed ons lewens te min. As ons dan nou sou vra, wat doen die Here vir my, dan sou ons dit heeltemal toets aan materiële ding, of aan die goeie skaapoes, of goeie beespryse. Maar ons moet dit toets aan die werking van die Heilige Gees en die werking van die woord in elkeen van ons se lewe. And the reason for that, is because God loves us. He really cares for us. Hy gee vir ons om. Daarom gee hy ook om, en julle sal ook dan sien, dat hy juist sê, moet dan nou nie verder sonde doen. Stop dit. Jy kan nie in bewondering leef en in eer leef voor my, en intussen is jy maar jy jou een voet in die hel en die ander voet in die hemel, sommer in Afrikaans. So geliefdes, Paulus het ook raak gesien. Hy sê dit daar Filippense 1 vers 6, wat jy goed ken, dat dit wat die Here in jou lewe begin het, sal hy eindelijk voltooi. Hy sê die Here gee ook vir julle en vir ons die onderskeidingsvermoë om dan te kan verstaan waaroor liefde gaan, en dat liefde nie afneem in kwaliteit nie. Dis 'n fout, maar dat liefde toeneem in kwaliteit. Die Here gee vir hom die wysheid, en ons sien dit nie altyd in ons eie lewens raak nie. Ek wil net probeer demonstreer, wat doen die Here alles in 'n mens se lewe? Dis ook hy wat 'n mens vir Paulus oortuig. Paulus beland in die tronk. Hy's valslik beskuldig, hy's in die tronk wat hy bedien die evangelie. Buite kan die tronk dat hy 'n klomp dwaalleraars wat ook sê hulle is predikante en pastore en wie weet wat, maar hulle beskuldig vir Paulus en hulle stel hom in die verleentheid. Dan sê Paulus, wie wat? As iemand dan nou met verkeerde motiewe die evangelie bedien, dan is dit oké. Maar wat ons weet, dat waar hy in die gevangenis sit, waar hy in die gevangenis sit, het die Here hom die geleentheid gegee om hierdie negatiewe omstandighede positief te swaai, en het hy die hele keiserlike wag tot bekering en tot geloof gebring. Kan nie dink, ek en jy raak ons moedeloos, en ons sien in die negatiewe, en ons raak gedaan en flou, en wie weet wat,
Maar Paulus word deur die Here gebruik, hy sit hom in 'n negatiewe posisie, en deur die Heilige Gees se inspirasie en die waarheid van die woord, gebruik hy situasie om die evangelie te versprei. So kan ons aangaan. Pragtige brief. Paulus het dit gedaan met miskien met hierdie voorbeeld afsluit. Paulus byvoorbeeld, wat gaan ek hierdie argument afsluit? Paulus byvoorbeeld sê, hy het in sy lewe, was hy strydvol op pad koninkryk toe, tot waar hy besef het, hy is op pad hel toe. Hy gedink wat hy doen hy vir God, en probeer hy God se eer beskerm. En daarom het hy Christene vervolg, hierdie sektegroepie, wat sê dat hulle aan die Here Jesus behoort. En hy het hulle vervolg, hy het hulle in die tronk gegooi, hy het bygestaan toe Stefanus gesterf het, en so meer, by klippe doodgegooi is. Maar hy klik op die pad van Damaskus, ek maak 'n fout. En hy sien daarin God se werking. Hy sien daai swaai in sy lewe, nie maar sommer net hy wat 'n goeie besluit geneem het nie, maar die Here wat vir hom letterlik voorgekeer en sê, waar toe gaan jy? En hy het onmiddellik gebed uit die Here te doen. Here, wat wil jy met ek vir u doen? Paulus kom tot bekering en die res is geskiedenis. Kom ons kyk vir mekaar. Kom ons dink daaroor koos. Daai oom, wie se liggaam daar lê, julle pa, julle oupa. Hoekom wil ons vandag hierdie teks gebruik om te sê, aan ons God en Vader kom die heerlikheid toe? Dit kan net gebeur as ons na daardie mens kyk en hom herinner en aan hom dink, deur te dink aan dit wat God in sy lewe gedoen het. Ons gaan nie verheerlik nie. Maar geliefdes, ons moet erkenning gee vir dit wat die Here in sy lewe gedoen het. Ek is seker daarvan hy foute gemaak in sy lewe. Ek is seker daarvan dat hy nie volmaak was. U ook. U ken hom as dalk beter as ek. Maar die wonderlike is om dan te gaan kyk na wat was sy karakter? Die kenmerk van sy lewe volgens hulle as dogters en as familie wat hom geken het, hulle sê my pa se identiteit het daarin gelê dat hy 'n kind van God is. Stil, op sy plek, nie raserige Christen nie deel by die kamp steel nie, en ook in my huisbesoeke daar by hulle, by Kalisanti, was dit sy getuienis, dat hy gered is deur Jesus Christus, en dat hy Jesus Christus liefhet. Verstaan, dis sy identiteit. Dis hoe sy mense hom onthou, ek weet hoe jy hom onthou nie, maar dis hoe hulle hom onthou. Maar het hom ook gesien as iemand wat lief was vir God. Hy's gered deur hom, maar hy was ook lief vir hom. En hy was ook 'n mens wat daardie liefde, en mooi, luister mooi, die genade wat hy van God af ontvang het, en die liefde wat hy ontvang het, het hy nie vir homself gehou nie. Hy het dit laat deurvloei na julle toe, na ons toe. Daarom is daar die mooi kenmerk dat hy selfs 'n sagtheid gehad het en 'n regverdigheid gehad het vir sy plaaswerkers, vir sy kliënte. Was hy by baie van julle mense se voorsate se begrafnisse, en het hy baie van julle leed ook saam met julle beleef daar in die Wesdorp. So iets in hom verklap die teenwoordigheid van Christus in sy lewe. En as ons dan vanoggend hierdie teks moet gebruik, dan is dit ook hy wat sy vrou en sy kinders almal liefgehad het met die foute wat hy gemaak het. En daarom het hy 'n absolute ingesteldheid gehad op vergifnis, op liefde, op aanvaarding en homself aanvaar te word. So, kom ons sê, as ek dan terugbly na Eksodus en ek sou vra, sien ons ook hierdie eienskappe in sy lewe? Dink julle hy het dit beleef, en ek lees dit weer vir julle, dink julle dat hy bewus was van die barmhartigheid en die genade van God? En julle antwoord? Ja. Dink julle hy was ook bewus van God se liefde en trou teenoor hom, wat ook baie hartseer in sy lewe beleef het? 'n skietongeluk van 'n seun van 16 op sy plaas, sy eie seun Franson. Sy dogter op 33-jarige leeftyd, 'n jaar lank getroud en sy en haar man verongeluk in die Kaap,
met 'n kop aan kop botsing albei dood. Dink julle hy sou kon sê, ek ken die liefde en die trou van die Here. Ek ken die barmhartigheid van God. Kan julle verstaan dat ook die negatiewe omstandighede in sy lewe moes definitief 'n effek op sy lewe gehad het. God het dit definitief moes gebruik om ook deur te dring of hom te laat besef, hoe lyk liefde, hoe lyk genade, hoe lyk barmhartigheid, en om dit dan self uit te deel. Ek 'n bietjie verder. Dink julle ook dat hy die vergifnis van die Here beleef het? Ja, hy het ook mos sy foute gemaak. Die Here het hom vergewe, ook sy sondes, ook sy oortredinge. Geliefdes, dis alles, luister mooi, dis God se gesindheid teenoor almal van ons. Daar's nie 'n uitsondering nie. En daarom is dit eens so belangrik dat ons dan vandag hierdie diens sou afsluit by die boodskap aan God, aan ons God en Vader, kom toe die heerlikheid tot in alle ewigheid. Dit geliefdes, daardeur wil die Here vir ons versterk. Die Here wil vir ons bemoedig. Die Here wil vir u sê, los jou kommer, los jou verwarring. Moenie oor môre gespanne wees nie. Al is die uitslag wat, hy bly. God. Lankmoedig, barmhartig, liefdevol, vergewensgesind. En dit gee aan almal van ons wat hier is se lewe ook betekenis, soos wat dit vir hom koos gegee het. Daarom kan ons mekaar in die naam van die Here aanmoedig en sê, dit wat jy van God af ontvang, kom ons leef dit ook uit. Kom ons gee dit vir ander. Want weet jy mooi, daai plaaswerk op jou plaas, daai vreemdeling by jou werk of vervreemde by jou werk, gaan net heeltemal deur Jesus ontmoet deur jou. Net moontlik is jy al instrument wat vir hom kan wys hoe God, hoe Christus, hoe die Heilige Gees lyk. Dis vir my verantwoordelikheid en ook ons geleentheid. Kom ons bid saam. Here, ons wil vir u dankie sê. Mense sê ons begrawe net goeie mense en geredde mense. En dit is waar. Maar ons begrawe nie volmaakte mense. Here, ons is almal kromstokke en rokende lampitte. Tot so mate dat niemand iemand anders kan verwyt of veroordeel of beswadder nie. Maar daarom kom ons almal, want ons is genooi, ons het ons hierheen genooi. Kom ons en ons wil vir u sê, Here, gee vir elkeen van ons daardie bewustheid van wie u is, sodat ons dit wat u is kan word en dit kan uitleef. Dat as ons leef op u lankmoedigheid, as ons leef op u goedheid, as ons leef uit die genade, as ons leef uit die vergifnis, Here, asseblief deur die Gees, vra ons, laat ons dit dan ook verander bied. En heilig ons lewe, Here, tot so mate dat mense ook, wanneer van ons moet afskeid neem, of selfs terwyl ons nog leef, dat hulle ons toe kan kom en sê, meneer, mevrou, ek het nie die Here geken nie, maar ek sien iets van hom in jou. Ons bid, o Heilige Gees, dat u vir ons hier net na aan die kant Pinkster, dat u vir ons sal vervul, dat u vir ons sal beheer, dat u vir ons sal stuur, dat u vir ons sal bemagtig, dat u vir ons ook die gawe sal gee, sodat ons ook afskeid geneem kan word, soos vandag met oom Koos. Here, dankie vir wat u vir hom gedoen het. Dankie vir dit wat u vir hom en vir tannie Annetjie gedoen het. Dankie, Here, vir dit wat u in die verlede vir hom gedoen het. Dankie vir dit wat u deur hom gedoen het, vir sy kinders, sy vriende, sy familie, vir tannie Sandy, almal van ons. Nou bid ons, Vader, Seun en Heilige Gees, aan u behoort die heerlikheid, die krag en die eer, want ons
is wat ons is deur u genade. En laat ons word wat u wil hê ons moet wees, ook deur u genade. In Jesus naam. Amen. Ons gaan nou 'n lied sing. Kon jy hom vind? Ons gaan 'n lied sing wat in Engels is 1,000 Reasons, maar ons gaan hom in Afrikaans sing. Maar ek gaan nou met die so reël, dit is 'n dametjie wat sing as ons nou die regte opname het. Sy sing 'n vers en dan is daar 'n koorgedeelte wat ons dan saam met haar sing. En dan sing sy weer 'n vers en dan sing ons weer. Ek wil met die so reël dat ons net die koorgedeelte sing, want die ander gedeelte is so bietjie, die ritme is so bietjie anders. Jy sal sien daar in die program, die prys die Here oor my siel loof nou sy grote naam. Kom ons gee geleentheid. Kom ons kyk op die woorde ooreenstemmend met wat jy nou daai, want ek blykbaar het ons nie die diens gekry nie. So hy soek nou maar vir ons ander lied, so kom ons kyk hoe lyk dit. Is die woorde ook op dankie Wickel, kom ons sing dit nou saam. Bless the Lord, my soul, oh my soul, worship His holy. Ons gaan maar in Engels sing. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul sing Your praise unending. 10,000 years
Geliefdes, kom ek lees die name van die draers. U het dit daar op die program, wat ons dan so ontvang het. Luke, ons gaan vir jou vra, so na vore te kom, hier na die kus toe. Dan Jacobus van Tonder, en Willem Boshoff, en Leon Boshoff, of Benny Henning, daar is 2 name, en dan Pieter Henning, en Johan Henning. Dit is ons gaan hier gaan beweeg tot die waar, buitekant van die hek, van die deur, en daar ons 'n kort seremonie, en kan jy dan daar afskeid neem, jy ken die tradisie of die gebruik, as ons dan daar klaar is, so die seun van die Here daar spreek, en as ons daar klaar is, dan moet ons almal weer in vir ietsie om te eet, en ook koffie, tee, en ook koeldrank. Baie dankie. Kom ons staan. Vriende, ek dink ons moet nou verstaan dat hierdie is seker die swaarste oomblik om op hierdie manier afskeid te neem. Ek gaan ook met die so reël dat as ons klaar is met die prosesie, dan wag ons net eers dat die lijkswaal vertrek en dan gaan ons in binnekant toe. Maar gun julle self die geleentheid om dit te beleef en om dit te onthou en om ook met mekaar daaroor te kan praat. Ek het gister met iemand of vanoggend vroeg 'n gesprek gehad met 'n vroukie wie se ma ons Saterdag begrawe het, of dan nou die afskeidsdiens gehad het. En weet julle, ons leef in 'n wêreld waar daar nie meer tyd is om te treur nie. Ons het soveel trauma rondom ons in Suid-Afrika dat jy kan nie oor alles meer huil nie. En ons weet almal, mens voel ook daaroor skuldig, dat as ons hier klaar is, gaan die wêreld net onverpoost en ongenaakbaar voort. En ons dink ook nie altyd terug nie. Die oproepe was baie, die WhatsApps en so meer was baie, en julle het vir Rihanna en vir Dion hulle en vir Luke en vir Sarah Ann het julle ondersteun. Maar dan droog dit baie vinnig op en dan moet hulle maar sien en kom klaar. So ek wil amper vir u vra, dis vandag Dinsdag, dat as jy onthou dat jy elke Dinsdag ten minste vir die volgende 4 Dinsdae, dat julle vir hulle as gesin sal bid en so vir Tannie Santi en vir Jean, dat hulle ook sal weet, maar vandag kry ek hernieude krag, ek herdenk my pa se afskeidsdiens, maar ek kry vandag nuwe krag, want my familie en my medegelowiges bid vir my. Ons het dit so ontsaglik nodig. Ek
lees die belydenis, die geloofsbelydenis wat jou pa en julle pa so baie keer in hulle lewe gedoen het. En dit is elkeen van ons se troos. Geliefdes, dis die dinge waaraan ons moet vashou. As iemand vir ons sou vra, waarin glo jy? Moenie hakkel nie. Moenie onseker wees nie. Sê, ek glo. En jy kan dit saam met my hardop doen. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes. Ek glo aan die opstanding van die vlees. En ek glo aan 'n ewige lewe. Geliefdes, kom ons sê dit. As dit nie vir die Here was nie, as dit nie vir Jesus Christus was nie, het ons vandag hier getreur sonder enige hoop. Dan het dit hier gestop. Maar ek sê dikwels vir mense, vertel vir ander, my pa se liggaam is dood, maar hy leef. Hy leef by die Here. Dis nie 'n pie in the sky nie. Ons het heeltemal Christus as die waarborg dat daar 'n lewe na die dood is. Moenie daaroor twyfel nie. En as jy dit wil mis, kan dit dalk vir jou erg wees. As jy daarin glo, sal dit vir jou wonderlik wees. Daarom wil ek graag die begrafnisformulier met u deel. Die boekmerk het verdwyn. Ek sal hom nou kry. Kom ons luister 'n bietjie na hierdie ene. Kom ons sê dit vir mekaar. Op die begrafnis, op die afskeidsbrief, het ons gesê, dis deur die wil van die Here, dat hy vir Koos Joubert kom haal. Hy het Koos Joubert vir 88 jaar gegee, en hy het hom weer geneem. Toe Job sy kinders verloor het, toe het Job gesê, die Here het vir my 10 kinders gegee, maar hy het dit nou weer geneem. Loof die naam van die Here. Dit wat die Here vir een van my gee, weet ek glad nie hoe lank dit gaan wees nie. 'n paar van ons jare het al aangestap. Maar iewers kom hy jou haal. Iewers is dit verby. En daarom, geliefdes, is dit so wonderlik dat Johannes 11 vers 25 vir ons sê, gelukkig is hulle wat al het hulle gesterwe, dat hulle steeds vir ewig sal lewe. Your granny passed away by his body, but not his soul. His soul is alive, and according to his witness, he has been saved by Jesus Christ, and by the Father, and by the Holy Spirit. Dit is ons troos, dit is ons vooruitsig, dit is ons visie. Ons visie stop nie hier nie. Ons visie kyk bo oor die graf, na Jesus Christus wat aan die regterhand van die Vader sit. Dis jou en my waarborg, dat hy die dood oorwin. En daarom sê die woord ook vir ons, ek het dit net al aangehaal uit Romeine 14, vra jouself af, as jy vir jouself leef, gaan jy vir jouself sterf. But if you live according to the will of God and to the honor of God, like your granny, you will forever and ever you will live. As jy leef, leef tot eer van die Here. As jy sterf, sterf dan ook tot eer van die Here. Of jy dan nou lewe hier, of sterwe daar, ons behoort aan die Here. Kom ons bid. Wonderlike, wonderlike Here, ons God, ons verdien niks hiervan nie.
Nie een van ons kan op grond van ons eie meriete aanteken om in ag geneem te word om die ewige lewe te ontvang. Maar elkeen van ons wat in Jesus Christus glo, sal lewe, al het ons ook gesterwe. Daarom bid ons, Here, dat ons mekaar, dat ons vir U en ander so lief sal hê, dat elkeen ook aan God die eer sal bring, en aan U die heerlikheid sal bring. En as ons dink aan hom Koos, en hoe U hom, Here, in ons lewens gebruik het, en wat sy getuienis was, en wat sy nalatenskap is, dan wil ons glo en vertrou dat U naam verheerlik word, en dat U naam ook deur ons verheerlik sal word. Ag Here, dankie vir hierdie wete dat U vir elkeen van ons lief het, maar dankie ook dat U van ons vra om in U te glo en om U te volg, want dan sal ons al meer U heerlikheid sien. U het vir Moses gesê, jy kan my van agter af sien. Volg my, dan sal jy my heerlikheid sien. Daarom bid ons nou Vader, Seun en Heilige Gees, dat elke persoon wat hier is, ook dan Rihanna en Dion, Jean, Luke, Sarah Ann, ook Santi en almal hier, dat ons almal, Here, U seën en U genade sal beleef. Ook in die tyd van smart en rou, tyd van verlange, maar ook, Here, in die tyd van lewe, tot eer van U. Seën ons in U heilige naam. Amen. Geleentheid vir die familie en die vriende om 'n laaste eer te bid. John. Morning, some of you say it was here. Laat verloop nie meer gaan werk. Dankie hoor. Liefde vir julle.
Is ons live? Hallo mami. Hallo tannie Elsa. Hallo Maritjie. Ons mis julle hierso. Ons wens julle was ook hierso gewees.